Môre geliefde, welkom op hierdie pragtige maandagoggend. Die woord van die dag is getrou. Getrou en eerlik. In ons teksvers vanoggend gaan kyk ons in Matteus 25. Die eienaar het vir hom gesê: "Mooi so, goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Deel in jou eienaar se vreugde." Vorige vertaling sê, kom vier saam met my fees. As daar een ding is wat die Here van ons as sy kinders verwag, is dit om getroue kinders van hom te wees. Ek dink dis iets wat hom baie seer maak as ons ontrou is, want hy is nie ontrou nie. En ons lees dit in 2 Timoteus 2, vers 13 sê, ek lees dit vir jou, maar as ons ontrou is, hy bly getrou, want hy kan nie homself ontken nie. Die Here wil kinders hê en hy wil aan ons verantwoordelikhede gee. Hy soek nie na mense met hierdie massiewe verstommende talente wat alles eerste slag sal regkry nie. Nee. Ek dink hy soek mense wat net getrou aan hom sal bly. Jy weet hoe dit voel om in die steek te laat. Miskien was dit 'n eggenoot, 'n werksvernoot, miskien 'n spanmaat, miskien 'n afrigter, miskien 'n vriend, miskien 'n broer of 'n suster. Jy weet hoe dit voel. Dis 'n pynlike ervaring. Ja, jy weet, 'n mens kan vergewe, maar jy weet hoe bitter moeilik dit is om daai persoon ooit weer te vertrou. Laat ek en jy dan bekend staan as goeie, eerlike, betroubare mense. Laat ons die woorde van Matteus 5 vers 37 nakom. Laat ons ja wees en ons nee, ons nee. Hierdie Kersliedjie wil ons juis nooi daartoe. Kom alle getroues, vrolik en vol vreugde, o kom in die Gees nou na Bethlehem. Loof daar die kindjie, tot ons heil gebore. Kom buig daar in aanbidding, kom buig daar in aanbidding, kom buig daar in aanbidding voor Jesus die Heer. 'n Kind is gebore, loof die God van liefde, hy kom ons verlos, hy is wonderbaar. Raadsman en sterke, God en vors van vrede, ons buig in blye aanbidding, ons buig in blye aanbidding, ons buig in blye aanbidding, Verlosser en Heer. Kom loof sing die Here, hy is ons koning, vir ons word hy mens en oorwin die dood. Hy heers met reg in hemel en op aarde, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding voor Christus die Heer. Kom loof sing die Here, loof hom al wat lewe, wees vrolik, besing nou sy majesteit. In die getroue bly ons ook behoue, ons prys U in aanbidding, Ons prys U in aanbidding, ons prys U in aanbidding, Gesalfde en Heer. Here Jesus, help my om versigtig te leef terwyl ek U ambassadeur hier op aarde te wees. En maak my getrou en eerlik. Nooi my ook vir U fees. Amen. Mag jy saam met my 'n lieflike dag hê.